Haai, goeiedag. Hoop dit gaan goed. Kom ons gaan verder met Psalm 23. Ons is nou by vers 4. Wat sê: selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie. Hoekom sal ek nie bang wees nie? Want U is by my. In U hande is ek veilig. En ek moet vandag vir jou sê, ek dink daar's bitter min mense wat nie op 'n gereelde basis, en ek wil so ver gaan om sê op 'n daaglikse basis, die een of ander vorm van donker dieptes gaan nie. En hierdie dae waar ons woon, is finansiële druk 'n groot uitdaging vir meeste van ons. Gesondheid, familie, vriende, kinders, baie mense gaan deur vreeslike donker dieptes in hulle lewens, sonder dat ek of jy miskien daarvan weet. En as jy vandag een van daardie is wat deur so donker diepte gaan, sonder dat iemand daarvan weet, sonder dat jou vrou weet, sonder dat jou man of jou kinders weet, of jou ouers miskien weet, of die mense by die werk weet, wil ek vir jou sê, God weet. Maar jy moenie bang wees nie. Psalm 23 vers 4 sê vir jou, jy hoef nie bang te wees nie. God het jou. In sy hande is jy veilig. Hy is by jou. Bly op jou knieë. Bly bid. Moenie moed opgee nie. God is altyd getrou. Hy het jou nog nooit in die steek gelaat nie. Hou vas in jou geloof en hou vas aan God se woord en sy beloftes. Geniet jou dag. Moenie bang wees nie. God is by jou. En onthou, Jesus het jou baie lief. Mooi bly en bye bye.